Hulle sê tyd is geld en as jy jou boerdery wil vergemaklik, word deel van die Datamars familie. So baie welkom by Datamars. Hier gaan jy alles vind. Van jou vleisbeesgeriewe, skape, jy het tot jou spreiers, jy het jou melkbeeste, ons het tot vir jou 'n True Test Reader. Een van die wonderlikste dinge om jou boerdery te vergemaklik. En saam met Datamars is Caron Agri besig en hulle is die trotse verspreiders van die Datamars Z-Tech reeks. Moenie uitmis nie. Dit is klaar geïnfiltreer saam met RMIS, so al wat jy kan doen is raak deel van die Datamars familie en ons sien jou heel bo. So ons staan hier so by ons 5-rigting outomatiese skaapklasser. Hy werk met lig, geen hidrolies nie. Hy klas so 600 skaap per uur. Jy kan hom klas volgens gewig, hoeveel lammers in die pens is, of die ooie eenling, tweeling of 'n drieling het, GDT. So hierdie is ons meer gevorderde skaapklasser. Ons het die 3-rigting outomatiese een agter my en die handgedrewe een vir die kleiner boere. So hoe dit werk is, die diere het RFID plaatjies in hulle ore wat gekoppel word aan hulle visuele plaatjienommer en enige ander inligting wat jy wil koppel. Jy kan kleur, hoeveel lammers sy gehad het. En dan sal jy die skaalkop, jy sal die skaalkop stel om dan vir jou te sê waar volgens jy wil klas. Hier het ons die spreidip vir die kleinvee. Hy werk met 'n pomp. Hoe dit werk is as hy die skaap optel, dan skakel hy die water aan en hy spuit hom. In daai manier spaar jy water, jy spaar middels en hy het die opvangbak ook onder waaruit jy jou middels en jou water weer kan hersirkuleer. Hy het 15 nozzles, so hy het totale bedekking oor die dier, en hy mis ook geen spots nie. Maniere hoe hulle hom gebruik is, veral by die Angora bokke, hulle sal hom gebruik om die bokhaar skoon te was voordat hulle hom gaan skeer. En dan by die wolskape, veral vir rooimyt, na skeer sal hulle hom doen of definitief vir bosluisbeheer ook. Jy kan hom stel om te spuit wat jy wil. As jy net die onderkant van die dier wil spuit, daar's krane wat jy kan draai dat hy net die onderste nozzles, as jy net die kant wil bedek of as jy net die toplyn wil spuit. Dit kan jy alles stel op die dip self sodat jy meer effektief jou areas kan spuit wat jy wil spuit. So hier langs my het ons 'n outomatiese beeskaal. Hy is spesifiek ontwerp vir melkbeeste. Ons het ook dieselfde skale maar vir vleisbeeste ook. Hy is nou 'n 3-rigtingskaal die ene, maar hy kom in 'n 5-rigting ook. Hy werk dieselfde manier as wat die skaapskaal werk met die RFID plaatjies. Jy koppel al die inligting wat jy wil en hy sal vir jou klas volgens wat jy wil hê hy moet klas volgens hoeveel melk sy gee, die gewig, hoeveel kalvers sy vir gee het, of sy dragtig is of nie. So 'n interessante ding wat ons met hom ingesit het, hy het sensors by sy inganghek. So as die bees instap, sal die hekke nie toegaan totdat die sensors weer met mekaar koneksie maak nie. So die hekke sal ook op jou dier toemaak en en dit sal ook nou beserings op die dier verhoed ook. So hier langs my het ons die Farm Gateway met die Active Tag Collar. Hoe dit werk is, die collar gaan rondom die bees se nek en hy monitor die bees se gedrag. Wanneer sy en deur die gedrag te monitor, sal hy vir jou kennisgewings kan gee of daar probleme is met die dier, so sy rumineer nie reg nie, sy lê te veel, sy stap te veel, as haar gedrag buite die norm is van die trop. En wat hy ook kan doen is, hy kan vir jou sê wanneer daai dier op hitte kom, so, en hy gee vir jou ook 'n indikasie wanneer die beste tyd is om daai dier te insemineer om die beste resultate te kry vir daai dier. So ja, aan my linkerkant het ons die Wild Flexi. So dis 'n mobiele skaal wat die boere in die veld uitsit om in vergeleë areas die beeste se gewigte te monitor. So hoe hulle hom gewoonlik sal uitsit is, hulle sal hom plat slaan en die water afkamp wat sal forceer dat die dier oor die skaal moet loop om by die water uit te kom. So in daai manier kry ons konstante gewigte En ons kan die diere se groei in die veld monitor in plaas van om hulle in te bring kraal toe. Hy werk met sonpanele met batterye, so deur die dag is hy op die sonkrag en in die aand hardloop hy op die batterye, so hy gaan altyd krag hê. So hy werk ook met die RFID plaatjies. So as hy oorloop, dan tel hy die RFID plaatjie op en hy vat 'n konstante gewig terwyl die dier oorstap, so die dier hoef ook nie stil te staan nie. So op daai manier samel hy die gewig in en alles word op die cloud sagteware ingestuur, Datamars Livestock, en jy kan by die gemak van jou eie stoel kan jy sit en jy kan die diere dop in plaas van om self na hulle te gaan kyk en deur te ry. Okay, hier aan my regterkant het ons die Cattle Master. Hierdie is die Cattle Master 110. Hy kom met 'n veearts module. Mense veral in die melkindustrie sal hom gebruik as dit kom by inseminasie en dragtighede kyk. Ons het 'n ander weergawe ook, die Cattle Master 90. Hy is nou sonder die veeartsmodule. Hy word meer gebruik in die voerkrale waar hulle nou nie hoef dragtighede en goeders te kyk nie. So dit is 'n werkkrat. Hy het 'n nekskerm met 'n body clamp, nie 'n crush nie. Hy het 'n chin scoop ook en hy het klomp hekkies om toegang tot die dier baie makliker te maak en die werk van die dier ook makliker te maak. Hy is 'n werkskrat, maar ons kan hom wel op weegstawe ook sit. Ons het heavy duty weegstawe wat 5 ton kapasiteit het. So jy kan hom ook in 'n skaal in verander.